gegee, baie dankie. Goeiemôre ook van my kant af, en baie dankie Pastor Henry vir die geleentheid. Dis heerlik om die woord van die Here te kan deel met elkeen van julle. Dit wat die Here op my hart geplaas het, gaan ek deel met julle, en wat die Here doen, is hy kom en hy versterk en bekragtig sy woord, ook in jou lewe. So ek dank die Here vir die geleentheid, dankie Here vir u woord, wat die verskil maak en die verandering bring. Seën my vanmôre met die woord bedien, en mag die salwing van die Heilige Gees die groot verskil maak in elkeen van ons lewens. In Jesus naam. Amen. Pastor Henry kon eintlik aangegaan het met die woord van eenheid, want dit is presies waar ek vanmôre wil bedien, en dit is die krag van eenheid. En voordat ek aangaan, het ek vir julle ietsie wat ek vir julle wil wys. So hulle gaan net gou vir julle wys. Amen. Ek wil vir julle hoop bring vanmôre, dalk in 'n hopelose wêreld, 'n hopelose stad wat jy dalk mag inwoon. Dit wat jy op die nuus sien, dit wat ons so mee gebombardeer word, van dag tot dag, wil ek vir julle vandag sê, die Here is in beheer. En daar is hoop vir ons kinders, wat kinders is van die Here. Daar is hoop. Daar sal altyd hoop wees waar die naam van Jesus opgelig word. Amen. Ek wil net kortliks verduidelik wat ek bedoel met die krag van eenheid. En deur net te sê dat eenheid beteken letterlik waar twee of meer mense saamstem oor 'n sekere saak. Wanneer jy iemand vra om saam met jou te stem, maak nie saak wat dit is nie, en jy stem saam oor hierdie saak, twee of meer, dit is wanneer jy in 'n eenheid is. Maar die Engels gaan verder en hy sê, to be one mind, to be one of mind, to be one-minded. So daar is 'n geweldige krag in byvoorbeeld ons huwelike. Onthou jy toe jy getroud is? Ja. Die woord sê dat man en vrou een geword het. Die man het sy ouerhuis verlaat en hy en sy vrou het een geword en hulle kleef mekaar aan. En hierdie is 'n krag
van eenheid wat God se wil is en wat hy saam gesnoer het. So daarom is huwelike nie net sommer iets nie. Dis 'n geweldige krag deur God beplan en deur hom saamgevoeg om 'n eenheid te wees, kragtig in hom. Ek wil vir julle net sê, terwyl ek van die krag van eenheid praat, kan ek nie gebed nie oor gebed praat nie, gebed nalat nie, want gebed en eenheid gaan hand aan hand saam. En ek wil sê, niks gebeur, net soos wat julle al baie in die gemeente gehoor het, soos pastoor Henry ook al baie gesê het, niks gebeur sonder gebed nie. Hoekom nie? Gebed aktiveer, en nou moet julle mooi luister, gebed aktiveer die onsienlike realiteit in jou lewe. Gebed aktiveer die onsienlike realiteit in jou lewe. Gebed verwag 'n antwoord. Jy bid nie sonder dat jy 'n antwoord verwag nie. Gebed verwag 'n antwoord. Gebed sonder 'n antwoord is 'n teenstrydigheid. Dis onmoontlik. Hoekom sê ek so? Ek wil graag hê julle moet saam met my blaai na Matteus 7 vers 8 toe. Ek lees, want elkeen wat bid, ontvang. En hy wat soek, vind. En vir hom wat klop, sal oopgemaak word. Ek het gesê, gebed verwag 'n antwoord. So jy wat gaan bid, gaan ontvang. Jy wat gaan soek, gaan vind. Jy wat gaan klop, gaan vir jou oopgemaak word. Ek wil net by sê, dat dit is nie noodwendig die antwoord wat jy gedink het, wat gaan kom. Die Here antwoord soos wat hy wil, en op sy manier. Maar jy gaan jou antwoord kry. Dis waaroor hierdie skrif gaan. Jy gaan 'n antwoord kry. En 1 Johannes 5, vers 14 en 15 sê, en dit is die vrymoedigheid wat ons het, dat hy ons verhoor as ons iets vra volgens sy wil. Verstaan julle hoekom ons kan praat in gebed met God? Dit is ons vrymoedigheid, want hy gaan ons antwoord. Dis hoekom ons as kinders van God na hom toe kan gaan in gebed, want hy gaan ons antwoord. Dit is sy belofte aan ons. En as ons weet dat hy ons verhoor, dan weet ons dat wat ons ook al vra, ons die bedes verkry wat ons van hom gevra het. Dit is die krag waarin die kind van God, die ware kind van God, opereer. Hierdie geloofsvrymoedigheid wat ons het, teenoor ons Vader, om na hom toe te kan gaan, maak nie saak van jou omstandighede nie, maak nie saak wat jy hom vra nie. Jy het die vrymoedigheid om dit aan die lig te bring, en dis presies wat pastoor Henry vanmôre gedoen het. Hy het aan die lig gebring waaroor ons reeds bid, waaroor ons droom, wat ons beplan, die groot ding wat die Here in ons harte geplaas het. Hy het dit aan die lig gebring en ons het die vrymoedigheid. Want vir alles wat ek die Here voorvra, gaan hy my 'n antwoord gee. Dit is die vrymoedigheid wat ons het. Ware kinders van God. Dis die bonatuurlike wat aan 'n natuurlike proses word in ons lewens. Ons roep met ander woorde die dinge wat nie bestaan nie, asof dit bestaan. Dis wat dit is. En dis wat gebed is. En dis die krag van eenheid. Dis waaroor dit gaan. Ons sien op die nuus en ons hoor van baie dinge waar baie groepe miskien in eenhede saam dinge doen. Maar dis nie noodwendig God se wil nie. So daar word iets vermag, maar dit gaan nie staan nie. Want dis nie deur God georkestreer nie.
Dis nie deur die Here in hulle harte geplaas nie. Dit kom van ergens anders af. En as dit nie van die Here is nie, is dit van die duiwel af. Ons verstaan dit. So, daarom hoef die kind van God glad nie vreesagtig te raak. As jy hierdie goed hoor, as jy hierdie goed sien nie. Want God het jou en jou medemens hier langs aan jou opgeroep om die krag wat hy in jou vrygestel het, die krag wat hy in jou geplaas het, dat jy dit kan vrystel en aan die lig bring en sake verander. Sake in die gees verander. Julle kan saam met my lees Matteus 18. Vers 18 tot 20. Voorwaar, ek sê vir julle, alles wat julle op die aarde bind, sal in die hemel gebonde wees. En alles wat julle op die aarde ontbind, sal in die hemel ontbonde wees. Wag net voordat jy verder gaan. Gaan net gou weer terug. Jesus gee vir ons met ander woorde 'n opdrag. Hy sê vir ons, kyk na hierdie skrif. Ek sê vir julle alles wat julle op die aarde bind. Met ander woorde, ons moet iets doen. Ons moet begin bind. Ja. Dit wat nie reg is in jou lewe nie, wat nie van die Here is nie, is jy veronderstel om te bind. Yes. En alles wat jy op die aarde ontbind, sal in die hemel ontbind. So jy kan bind en ontbind. Dit is sy opdrag aan ons. En ons het nou net gesien dat hy gaan elke gebed antwoord wat jy bid. En nou sê hy vir jou, ek gee jou opdrag, begin bind en begin losmaak wat losgemaak moet word. Vers 19. Weer sê ek vir julle, en hy beklemtoon dit, hy sê, weer sê ek vir julle, as twee van julle saamstem op die aarde, waar is ons? Ons is op die aarde. As twee van julle saamstem op die aarde oor enige saak wat hulle mag vra, dit sal hulle ten deel val van my Vader wat in die hemele is. Vers 20. Want waar 2 of 3 in my naam vergader, daar is ek in hulle midde. Die Here is tans in ons midde. Want ons is bietjie meer as 2 of 3 vanmôre. En ek wil julle net herinner daaraan dat die praise and worship wat hier plaasvind, gebeur nie net sommer net nie. Dis nie net iets om tyd om te kry nie. Weet julle wat, daar word so 'n eenheid geskep in die aanbidding van God. Daarom sê die woord, hy kom maak woning onder die lofsange van sy volk. Want hulle is een in taal, een in stem. Hulle stem saam, hulle sing saam. Hulle verheerlik hom. Daar is hy in hulle midde. En hier sê die woord, waar 2 of 3 in my naam vergader, daar is ek. En God is vanmôre hier, en ek wil jou vra in alle vrymoedigheid, wat is in jou hart? Wat is daar wat jy van die Here vra? Wat is daar wat jy van die Here wil hê vanmôre? Want dis nie by hom onmoontlik nie. Amen. Dis wel 'n bietjie ver vir party van ons, want jy het nie noodwendig die antwoord nie. Jy het nie noodwendig die oplossing nie. Maar God het. So hoekom nie in geloof uitwaag en dit in elk geval alles vir hom gee? En sê, Here, maar net U kan. En U wil dit vir my doen. Dis presies hoekom die vyand eenheid so veg in huwelike. Want hy weet die krag wat vrygestel word wanneer daar 2 of 3 in my naam saamstem oor 'n saak. Hy gaan alles in sy vermoë doen om jou te laat beklei of jou te laat stry of julle te laat nie saamstem oor iets nie. En ek wil net sê, en ek gaan dit nou so 'n bietjie in Engels sê, die issue waaroor julle baie keer vassit,
is nie regtig die issue nie. Die issue is dat julle nie in eenheid is nie. Dis wat die vyand wil hê. Want sodra julle in 'n eenheid het, word krag vrygestel. En dit gesê, wil ek net byvoeg dat daai krag wat in 'n eenheid vrygestel word, is nie vir almal noodwendig nie. Daar is krag in 'n eenheid, maar daar is meer krag wanneer die kind van God saamstem met 'n ander kind van God. Want die krag van God word vrygestel. Lees gou saam met my in Genesis 11. Dis 'n gedeelte wat julle baie goed ken. Ek gaan nie vanuit my Bybel lees. Genesis 11 vanaf vers 1. En die hele aarde het dieselfde taal gehad en een en dieselfde woorde. En toe hulle wegtrek na die ooste, vind hulle 'n laagte in die land Sinear, en daar het hulle gaan woon. Daarop sê hulle vir mekaar, sien, hier begin hulle planne beraam. Kom, laat ons stene vorm en dit goed brand. Hulle gebruik toe die bakstene vir bousteen en die lijmgrond vir klei. En hulle sê, kom, laat ons vir ons 'n stad bou en 'n toring waarvan die spits tot aan die hemel reik. En laat ons vir ons 'n naam maak, sodat ons nie oor die hele aarde verstrooid raak nie. Toe daal die Here neer om die stad en die toring te besien waarvan die mense kinders gebou het. En die Here sê, vers 6, daar is hulle nou een volk en het almal een taal. En dit is net die begin van hulle onderneming. Nou sal niks vir hulle meer onmoontlik wees van wat hulle van plan is om te doen nie. Ek lees weer vers 6. En die Here sê, daar is hulle nou een volk en het almal een taal. En dit is net die begin van hulle onderneming. Nou sal niks vir hulle meer onmoontlik wees van wat hulle beplan, van wat hulle van plan is om te doen nie. Eerstens het die eenheid onder hierdie mense wat in een taal praat, saamstem, hulle beplanne van die begin af. Ons stem saam oor hierdie plan, ons droom saam, ons het ook planne geteken. Ek weet hoe ons die stene gaan gebruik en wat ons gaan doen om dit te maak. Hulle is een van taal, hulle het een droom, hulle het een plan. En daai eenheid het God se aandag getrek. En hy het neergedaal, luister net baie mooi, ek wil net, want dit staan in die skrif. Hulle het nie God geken in hierdie plan. Want hy het nie daarvan geweet, hy het hom nie geken daar nie, want hy moes neerdaal en kom kyk wat hulle kom doen, wat hulle gedoen het. So, hulle was so in 'n eenheid en dit het sy aandag getrek. En hy het gesê, kom laat ons neerdaal. Die drie eenigheid het neergedaal om te kom kyk, wat is die mense se plan? En die wonderwerk lê vir my hierin, dat God self gesê, daar sal nou niks meer vir onmoontlik wees. En as jy en jou vrou, of jy en jou man, net kan saamstem, as jy net so rondom jou kyk, die mense wat hier naby jou sit, as jy net kan ooreenstem, oor 'n spesifieke saak waarvoor jy die Here vertrou, sê die woord, daar sal niks vir jou onmoontlik wees. Want hy is die God wat die onmoontlike moontlik maak in ons lewens. Dit is egter baie belangrik om te sorg dat jou beplanning en jou drome God se wil is. En dat dit in ooreenstemming is met sy skrif, met die woord. Hierdie mense kan ons sien was nie in ooreenstemming met sy woord en met die skrif. Want hy het afgedaal en hulle het
Ek kan maar sê, daar was dalk boosheid in hulle harte, daar was dalk hoogmoed in hulle harte, ek wil nou nie daaroor ingaan nie, maar God het gekom en hulle taal verwar. Want hulle het dieselfde taal gepraat. So sê bietjie vir die persoon langs aan jou, praat my taal. Praat bietjie my taal. Praat die Bybelse taal. Dit wat die Here op jou hart gelê het. 'n ander gedeelte wat ek met julle wil deel is Handelinge 2. Dis ook 'n gedeelte wat julle baie goed ken. Handelinge 2 vers 1 tot 4. En die dag van Pinksterfees het toe die dag van Pinksterfees aangebreek het, was hulle almal eendragtig bymekaar. En daar kom skielik uit die hemel 'n geluid soos van 'n geweldige rukwind, en dit het die hele huis gevul waar hulle gesit het. Toe is deur hulle tonge gesien soos van vuur, wat hulle self verdeel en op elkeen van hulle gaan sit het. En hulle is almal vervul met die Heilige Gees en het begin spreek in ander tale, soos die Gees aan hulle gegee het om uit te spreek. Iets wat ek ook wil bysê is, wanneer daar in eenheid God aangeroep word, die Here werklik waar geken word in jou omstandighede en in jou situasie, gaan daar een of ander manifestasie plaasvind. Daar gaan 'n antwoord kom en daar gaan 'n manifestasie kom, en die manifestasie gaan die bonatuurlike wees, die deurbraak wat die Here vir jou gaan bring. Hier sien ons hierdie mense was 'n hele klomp dae in eenheid saam gewees. Jesus het vir hulle gesê, gaan en gaan wag. Waarvoor? Gaan wag totdat ek julle aandoen met krag. Die krag van eenheid. Die krag om saam te stem. Die krag van een taal praat. Sodat ek julle kan aandoen met krag. Want sonder my krag gaan julle nie kan leef soos wat julle moet leef. Sonder my krag in julle lewens gaan julle nie kan uitkom waarby julle moet uitkom. So hierdie klomp mense het in eenheid saamgestem, gewag vir hierdie krag. Ek het probeer dink, waaroor het hulle gebid? Wat het hulle alles onder mekaar gepraat? En ek het net besef, maar Jesus het hulle die opdrag gegee, gaan wag, sodat ek julle kan aandoen met krag. En dit is naderhand al wat deur hulle gedagtes gespoel het en uit hulle monde uitgekom het. Here, ek wag op die krag, ons wag op die krag. U het gesê, gaan ons aandoen met krag. En hoe dit ook al sou gebeur, dit is wat hulle gebid het, dit is wat hulle gepraat het, en dit is waarvoor hulle gewag het. So hulle was een van taal. Hulle gemoedere was in een met mekaar. Hulle het saamgestem. En wat gebeur wanneer 'n klomp mense saamstem oor 'n sekere saak? Word geloof gebou. Jou gebed gaan beantwoord word wanneer jy dalk alleen bid. Daar word net soveel krag vrygestel, maar wat gebeur wanneer 'n klomp mense saam is? Daar is iemand wat jou aan jou skouer vat en sê, weet jy wat? Die Here gaan hierdie gebed verhoor. Die Here hoor jou. Maak nie saak of jy al 10 dae gebid en of jy al 10 jaar gebid het vir hierdie spesifieke ding nie. Ek stem saam met jou. Ek staan saam met jou in geloof en jou geloof word gebou. Ons geloof word saamgebou. Het jy agtergekom, dis makliker om saam te stem terwyl ons so saam met mekaar is oor drome en dinge wat ons deel met julle? Want jou geloof is net soveel sterker. So, hulle was saam en hulle geloof het mekaar gebou en hulle was opgewonde en hulle het uitgesien na wat gebeur en toe staan manifestasie. Hierdie geweldige manifestasie van rukwinde, tonge van vuur en toespreke in ander tale. En Petrus stap uit en hy gee die preek van sy lewe. 3000 mense. Dis krag. Die krag van eenheid. En daardie krag wil die Here in elkeen van ons se lewens vrystel. Kan ek julle net bemoedig in jou huwelik,
ek praat nou baie oor die huwelik, want die huwelik is nou nogals 'n maklike ding om oor te praat as eenheid. As jou man of jou vrou 'n droom het, 'n begeerte, iets het, ek dink is miskien meer van toepassing op die manne. As jou vrou hierdie geweldige droom het oor iets spesifieks wat jy weet, jy in jou eie hoedanigheid nie veel kan aandoen nie. Moenie die fout maak om haar af te maak. Geld vir vrouens ook. Moenie die fout maak om jou man stil te maak nie. Want net daarin kan jy verloor wat die Here vir jou wil gee. Daar is groot drome wat die Here oor jou lewe droom. En as jy 'n man of 'n vrou gevind het, wat saam met jou kan stem oor 'n droom in jou hart, maak nie saak wat dit is nie, sal die antwoord kom. Ons moet die geloof in onsself hê, die vrymoedigheid, om dit aan die lig te bring. Die Here gaan in elk geval werk soos wat hy wil en soos wat hy moet. En jy gaan vrede in jou hart kry. Vrede wat alle verstand te bowe gaan. Maar moenie die fout maak. Ek praat nou miskien net van huwelike, maar daar's op vele gebiede onderwysers wat die fout maak om kinders stil te maak wanneer hulle 'n droom deel. Waar jy ook al in jou werksplek is daar iemand is wat met jou iets deel wat in sy hart is. Hy neem die vrymoedigheid om dit met jou te deel. Moenie hom stil maak of aflag nie. Want by die Here is niks onmoontlik nie. Jy het miskien nie die oplossing nie, en jy het miskien nie die antwoord nie, en jy het miskien nie die geld vir daai paleis wat sy soek, of jy self soek. Maar God het. En dit is die krag wat vrygestel word, wanneer jy kan saamstem met iemand. Want jou droom is belangrik vir die Here. Jou geluk is belangrik vir die Here. Hy sê in die skrif, ons het nie, want ons bid nie. En hoe maklik kan dit nou wees, om net met iemand te deel, om dit net teenoor iemand oop te maak, te sê, maar weet jy wat, ek droom hieroor, ek vertrou die Here, want jy weet, daai persoon kan niks daaromtrent doen. Maar wanneer jy saam kan kom, en saam kan stem, dis die beste raad wat ek vir jou kan gee, op daai oomblik vat daai persoon se hand, en sê, weet jy wat, dis nie in my vermoë nie, maar ek weet by God is dit moontlik, en ek stem nou saam met jou, dat hierdie sal vervul word in jou lewe. Hierdie droom wat jy droom, hierdie begeerte wat jy het, 'n werklikheid sal word. En dat die Here dit vir jou maklik sal maak. Amen. Dit hoef nie moeilik te wees nie. Die Here maak dit vir ons maklik. Hoe maak hy dit maklik? Hy gee vir ons vrede. Vrede wat alle verstand te bowe gaan. Hy werk vrede in jou hart en jy kan rustig agteroor sit en weet, die Here is in beheer. So moenie ophou droom nie. Moenie ophou praat nie. Moenie ophou bid nie. Maak nie saak hoe jonk of hoe oud jy is nie. Maak dit bekend by die Here. As huisgesinne saam. Ek het net nou die dag daaraan gedink. Weet jy wat? Wanneer 'n kind 'n uitdaging het op skool, wanneer dinge nie noodwendig so lekker gaan by die skool nie, is dit nie nou tyd om vir Jannie of vir Pietie of vir Sunny te sê, man, jy gaan dit nie maak nie. Daar is nie hoop vir jou nie. Ek weet dis nie onder julle nie. Maar dis nou die tyd om vir hom te help en te sê, luister, ek weet dis nie noodwendig maklik nie. Maar saam met die Here gaan ons hierdie ding kan deurkom. Vat sy hand of haar hand. Want weet jy wat, dis dalk al waarop jou kind kan staan. Dis al hoop wat jou kind het in die lewe. Daar's so baie van ons kinders, van ons tieners, wat selfmoord pleeg. Wat nie 'n uitkomste het nie, wat geen lig in hierdie donker tonnel sien nie. Maar dis dalk net 'n pa of 'n ma wat hy nodig het, of 'n ouma of 'n oupa, wat jou kinders nodig het en sê,
saam met Jesus, en saam met my, wat saam met jou stem, gaan jy dit maak. Jy gaan bo uitkom. Jy gaan die beste jy wees, wat jy moet wees. Jy gaan in God se droom vir jou lewe instap. Amen. En vir ons, wat wonder wat die toekoms van ons land inhou. Oud of jong, ons self wonder wat die toekoms van hierdie land inhou. Ons kinders, ons skole, ons universiteite. Kyk maar net om jou rond. Jy wonder. Jy kan nie help om te wonder nie. Maar vanmôre wil ek vir jou sê, wanneer ons as kinders van God in 'n eenheid saamstem, gaan daar krag vrygestel word. Bo ons vuurwapen, waar die Here intree en sê tot hiertoe en nie verder nie. Hy het 'n Babelse verwarring gebring, toe daai ouetjies die toring wou bou, sonder sy toestemming en sonder sy wil. En so sal dit wees met elkeen wat sonder die Here in opstand kom teen die kinders van God. En ek praat nie volke, nasies of tale nie, ek praat van die kinders van God. Elkeen wat God aanbid, elke kind van die Here sal die oorwinning behaal. Vir hom en vir haar is daar 'n toekoms in hierdie land. En so sal dit al die dae van ons lewens wees. Amen. Halleluja. Prys die Here. Daar is 4 dinge wat ek net wil noem. Oor die voorwaardes om in eenheid te bly, van die krag van eenheid te bly. En die eerste ding wat ek net wil sê is, bly in harmonie met die woord van God en met mekaar. Moenie toelaat dat die duiwel jou beloftes van jou steel. Wanneer jy kyk na 'n groot orkes, moet elke instrument ingestem word, sodat dit in harmonie vorm. En dis presies wat gebeur. Kom in harmonie, kom in eenheid met die woord van God. Kry die woord van God in jou lewe. En stem saam, eerstens met die woord van God. Sodat jy die woord van God kan uitvat na jou gesin, na jou familie, na jou vriende, na jou werksplek, sodat daar 'n kragtige eenheid kan plaasvind. Nommer 2, om te volhard. Daai uithou vermoë, daai volhardingsspiere wat jy moet oefen. Kyk, dit vat guts, vra enige moeder, enige ma, wat sy kind eers is, maar steeds hou sy aanbid. Dit vat guts vir 'n pa, vir 'n ma, om aan te hou, en aan te hou, en aan te hou, en aan te hou. Want sy weet, dat as ek aanhou bid, gaan my kind éventueel by die Here uitkom. Sonder jou gebed, ma of pa, is jou kind kragteloos. Met jou gebed beskerm die Here hom steeds. Is daar steeds 'n kans dat hy of sy gaan inkom. Moet nooit dink jou gebede is verniet nie. Hou maar aan. Daai uithou vermoë is van onskatbare belang om uit te hou en om aan te hou, te staan in die krag van eenheid. Beskerm die eenheid in jou eie lewe, die krag van eenheid in jou eie lewe. Met ander woorde, as jy jou droom, dit wat die Here in jou hart geplaas het, jou begeerte, jy het al begin bid oor dit, en die Here het geloof in jou hart gebou.
Jy's opgewek, jy's opgewonde oor dit wat die Here werk in jou, wat jy het nou al met hom gepraat, jy het nou al gestoei, jy het woord gekry, jy het nagte deur al gebid, en geloof is gebou. En jy deel dit met iemand wat, luister baie mooi, nie op jou vlak is nie. En daarmee sê ek nie, een is beter as die ander nie, maar jy is al, in jou geloof het jy al gegroei, wat hierdie saak betref. Dis iemand wat nie dieselfde taal praat as jy nie. Moenie met daai persoon jou drome deel. Moenie jou parels voor die varke gooi nie, want hulle gaan dit vertrap. Hulle dink nie soos jy nie, hulle praat nie soos jy nie, hulle glo nie soos jy nie. Hulle droom nie dieselfde droom soos jy nie. Beskerm dit. Hierdie kragtige eenheid wat God in jou geplaas het, beskerm dit met alles wat in jou is. Kry vir jou mense wat dieselfde taal praat. Kry vir jou mense wat saam met jou stem, saam met jou op pad stap, vir jou lief is, vir jou omgee. Dit hoef nie moeilik te wees nie, jy hoef nie ver te gaan soek nie. Daar's mense in jou geleedere wat saam met jou wil sien dat jou drome waarheid word. Wat saam met jou wil sien dat dit goed gaan met jou, dat jy geseënd is. So gaan skaar jou by hulle. Deel eerder dit wat die Here in jou hart geplaas het met hulle, sodat jy kan saamstem daar. Maar beskerm jouself. Tot tyd en wyl, beskerm daai kragtige eenheid in jouself. En die laaste een is beskerm die eenheid in jou vriend, man of vrou se lewens. Daarmee bedoel ek, dan is daardie persoon wanneer hy of sy na jou toe gekom het, met sy droom of begeerte, veilig by jou, wanneer hy of sy nie by jou is nie. Met ander woorde, 'n persoon kom na jou toe, byvoorbeeld, en deel met jou iets, waaroor jy saamstem, en waaroor jy sê, wow, ja, die Here kan dit doen, wow. Maar iemand anders kom na jou toe en sê, hoor jy, het jy gehoor wat se lawwe droom daai persoon het? Hoe is dit moontlik? En jy het nou die geleentheid om hierdie droom wat die persoon met jou gedeel het, te beskerm of dit in flarde te laat maak. En dis wat ek bedoel met beskerm die eenheid wat tussen jou en jou vriend plaasgevind het, ten alle koste. Want ons weet dat ons saai sal ons maai. Ek sluit af met Psalm 133, wat ek graag wil lees. Dis 'n bedevaarslied van Dawid. Kyk hoe goed en hoe lieflik is dit dat haar broers ook saam woon. Dit is soos die kosbare olie op die hoof wat afloop op die baard van Aaron wat afloop op die soem van sy klere. Dit is soos die dou van Hermon wat neerdal op die berge van Sion. Want daar gebied die Here die seën, die lewe tot in ewigheid. Waar daar kragtige eenheid is, gebied die Here sy salwing en sy seën. Ons eer die Here se woord vanmôre. Mag jy werklik waar in die krag wandel van eenheid wat God werklik vir jou beplan het. Soos ek reeds gesê, daar is niks onmoontlik vir die Here. Jy hoef hom nie in 'n boks te sit nie, want hy sit nie jou drome in 'n boks nie. Jy kan alles vir hom gee, want hy wil alles vir jou gee. Amen. Kom ons staan. Baie dankie Here vir hierdie kosbare en kragtige woord
dat U seën gebied waar daar eenheid is. Dat daar soveel krag vrygestel kan word wanneer ons saam stem en saam staan en dieselfde taal praat, Here. En ek bid dit vir elkeen van ons mense hier. Hier is 'n gemeente waar ons onsself kan oopmaak voor U en saam kan stem oor dinge wat in ons lewens aangaan. Ons eer U vir 'n plek soos hierdie, vir 'n veilige heenkome waarin U wil hê ons moet hoër hoogtes bereik en dieper dieptes ingaan. In die Gees groei meer as enigiets anders. Dankie dat U vir ons die geleentheid gee, Here. Want niks is by U onmoontlik nie. Ons gee aan U al die lof en al die eer. En ek bid dat gesinne en families, mans en vrouens, 'n geweldige, kragtige eenheid sal wees in die Gees, in Jesus naam. Amen. Amen. Amen.